Môre graad tel, as ek laas jare gesê, ek gaan verkaart 72 doen. Nou vinnig kyk na die vraagie, hier is die tekening wat gegee is. Sê vir my vraag was, die lichaam gegee die vooraansig en boaansig van een rechterreumatige seskante prisma en een rechterreumatige vijfkantige piramide beginpunt O. O is daar, en hy wys jou O is daar. Spesifikasies, een basissy van die seskantige prisma is in kontak met een basissy van die vijfkantige piramide. So dis die een voorwerp, mens, twee verskillende voorwerpe. Baie belangrik. Sy vir my, teken die volgende aansig van die twee vaste gegewe vooraansig, die DC boaansig, die DC rechteraansig, toon alle nodige konstruksie, toon alle verborge besonderhede, beide vaste gemoord deur die styflak QR gesny. Daar is QR. Soos jy kan sien, het ek om klaar geteken, baie belangrik hiermee, as ek hierdie ding gekry het hierso. Met ander woord, ek het dan eers my seskant gekry, nou gaan ek, ek vat my gradeboog, en daar sit ek daar so in, en daar sal ek, sien, daar so 70, 172. Ek ken nou Bok van Blacks, is een song van 72 Chevy, want hou altyd 72. Is jou grade vir een vijfkant. Jy hoef nie constructie te doen, jy kan met jou grade boog teken. Ander woorde vat ek daai op die lijn weer daar en daar. Nou sy geteken. Nou eerste plek wat ek gaan doen, kom ons begin met die seskant te sny. In die seskant sny hy, reg hy deur, alles daar, daar. Ander woorde, daar sny. Daai hele gedeelte is so gesny, so hierdie hele gedeelte is so gesny. Daai stukkie bly oor, want daai hoekie sal bo nog oor. Ander woorde, dit is baie belangrik, dat ons dit recht kry. Nou, as ons daar verder gaan kyk met die tekening, kom ons so gou begin gaga. Nou gaan ons hom sommer gou asseer, en as ek nou so vinnig kyk, want dan net ouwens, as jy stapgewys gaan hierso, en jy gaan so, en jy teken die ding, en jy teken basis die gedeelte van die vraag klaar. Ander woorde wat ek daarby bedoel, is elke stap wat jy doen, kry jy seker hoeveel repunte. En so as jy nou twee derdes van die vraag klaar gemaakt het, die twee derdes is reg, dan moet jy die twee derdes op punte kry. Maak nie saak of die totale tekening verkeerd is nie. Maar baie belangrik as by eerste my seskantse snit. Nou kom ons gaan na die vijfkantse snit. Het ek al genommer hierso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opgaan hierso is 1, 5, 2, 4, 3. Ons begin sommer hier by punt 3. 3 is hierdie verste hoek hierso. Ander woorde, daar gaan ek om soms so sit. As my volgende snypunt daar so. Op hierdie lijn hier. 4. Daar is hy. Dan gaan ek aan die lijn 2 toe. Baie van versichtig weer daar so. Baie klein pinkie daar. En daar so is 5. En daar so is 1. Ander woorde, as ek aan die snit gaan inteken, ek moet nie dink ek teken altyd so, dat ek sikke groot kolle en goed maak nie. Vier is gesê het, ek doen dit maar net, dat jylle kan sien hoe kry ek die punte. Dit is nie hoe jylle so moet lyk nie, jylle so moet verfijnd wees, netjies wees. Baie mooi lijnwerk. Ja, en daar gaan hy, daar is hy punt. Nou kom ons teken om net gegou. Die asering, want daai twee parte is teen mekaar. So, hulle kan nie die selfde geaseer word nie. So, as daai een so geaseer word, moet ek die ander een ander kant toe aseer. Allee,
en daar gee vir my bo aan sig klaar. Nou moet ek hier regter aan sig teken. Doet jou vrydag, precies wat ek ook altyd doen. Daar is my waterlijn daar. En nou gaan ek die ander waterlijn inset. Hierdie kant. Wees soos wat altyd. 45 grade. Die twee mekaar snij. Dit kom ver genoeg af. Kom ons vat gou die eerste, die 6 kant. En gaan daar soms so maak, gesê vir my, dit is die centerpunt. En natuurlijk haai punt. En nou kan ek haai punte oorbring hierso. En nou kan ek gaan oorgaan, ek gaan net gaan haai punt daar oor van haar boe. Daai punt nou oorvaat, eerste punt, boe, ek gaan sommer net daar merk, 0, daar is hy, en nou kan ek begin met my basispunte. En ek kan op begin nommer. Wat is hierdie punt gewees? Dit is punt, hier is 1, daar is punt 2. Volgekom, daar is punt 2. Kijk ek die volgende 1, daar so is punt 1. Daar is 1, wat is die volgende 1 daar so? Daar is punt 3. 3, hierdie 2 wat so by mekaar is. Daar is 5. En daar is 4. En nou kan ek kom begin. Nou is my punt 2. En as ek nou so kyk, sien ek 2, 3, 4. En as ek kyk, kyk in die richting wat ek kyk, wat gaan ek sien? En wat sien ek nog? Kyk so, nog punt 3. En dan kan ek aan die ander insit, kom ons hy, die puntjie daar so, hy gaan op, hy gaan net gauw vindig gaan insit. Nou, ek hoef nie verborge punte op 'n snit te wys nie, en die 1 is nou achter, want ek kyk van hierdie kant af, nee, ek kyk van hierdie kant af. Ek het linker as so geteken het, so ek van hierdie kant af gekyk het. Nou kan ek net gaan daai deurvat. Daar is daai punt, hy is klaar daar so. Daai ene. Dan vat die verse punt. Dan geef vir my die. Want hy gaan een bykie willer lyk as wat ek om gehad het. Dan moet jy so inset, en daar en daar, en daar en is achter daar ene. Daar is hy, punt 2, en wat het ons nog, punt 2 behoort op om te gewees het, 1. Al wat 1 is, is hy daar, en nou kan ek hom net daar inset. Right, kom ons kyk gauw gauw. Baie belangrik, eerste punt wat ek gaan vat, ons vat hier waar hy op die basis snij. Hier waar hy op die basis snij. En merk ek kom daar af, en ek merk kom daar af. Nu moet ek hy kop hou. Right, tweede punt is, waar hy op die twee buitenste lijne snij, en die twee buitenste lijne, gaan daar so wees,
daar. En dit is daai buitelyn daar. En die buitelyn daar. En dan weer van daar af. En hy afsien toe. Dit help my baie keer as ek hom so sommer so vat en so teken. Nou wat gaan ek nou nog doen? Waar is nog twee punte? Twee punte is weer op hierdie lyn hier, waar hy daar is nie. Nou, as ek hom daar sit, en hy weer op die binnenste twee lyne. En daar gee hy vir my. En daar is hy snit. En die rest bly oor. En dan weer daai een gaan oor in wees. Daar denk jy gaan daar in wees. Daar denk jy gaan daar in wees. En nou wacht ek net vir die rest. Nou kom ek te snij gauw gauw. Die vijfkant. Die eerste een wat ons snij is 1. Waar is lijn 1? 1 is daar. Wat snij ek dan? Lijn 3. Lijn 5. Mooi kijk waar is lijn 5. Ja. Dan luister ek wat in lijn. Lijn 2. En 2 is buitenkant. Hier zo. Dan stel ek op wat er lijn volgende. Daar is lijn 4. 4 is weer aan die kant buitenkant. En daar snij ek op lijn 3. Lijn 3, sê jy in die middel. So as ek hom nou vat, en ek gaan hom inteken, kyk die rest van hom in teken en kan die punt daar in sit hierdie en hier so in sit en daar ek sit hierdie verborge in nie so die punt daar in en nou kyk daar is my tekening wat kort ook nog hier so en die linkie daar tot een aan daar, dan kan ek begin met die arsering, gaan hom soms so arseer daar so, ok, dan gaan ons so die ander kant toe, reg, en daar is my tekening. Daar is sy nog in sit. Daar in sit. En daar is my hele tekening. Drie aansigte wat gevra is.
Gee we voorhandsig, voorhandsig, bo-handsig met 'n snit, die regter-handsig met 'n snit.